Goeiemôre broers en susters, ek groet u op hierdie maandagoggend, die 30ste November, in die mooie naam van ons Here Jesus Christus. Eers komende sondagoggend het ons kerssangdiens, dit gaan natuurlik 'n baie interessante diens wees, so met al hierdie COVID reëls saam, maar ons gaan nogtans probeer om dit spesiaal te maak, sodat ons ook hierdie adventstyd vir ons as gemeente op 'n besondere manier inrig en dit so beleef. Ons lees hierdie hele week uit Lukas 15 vanaf die 11de vers en verder, die bekende gedeelte, die gelykenis van die verlore seun. Vanoggend dan, verder het Jesus gesê, daar was 'n man wat twee seuns gehad het. Die jongste het toe vir sy pa gesê, pa gee my die deel van die besittings wat my toekom. Ai, dit lê sommer dadelik sleg dwars kyns in 'n mens se gedagtes en in jou hart, nê? Nee, 'n kind wat terwyl die ouers nog lewe alreeds kom en sê, gee my nou al my deel, ek soek nou dit wat my toekom. So asof dit die kind se reg is, so asof hierdie jong man sê, maar dis in elk geval myne en ek wil dit hê en ek wil dit nou hê. Dit is, dit sit net nie lekker in 'n mens nie. En dit is sekerlik ook die gedagte wat die Here Jesus presies wou oordra. Want so moet ons ook vir mekaar eerlik sê, is daar baie mense wat net wil hê. Die wêreld skuld hulle, almal skuld hulle. Hulle soek net, hulle vat net. Sjoe, broers en susters, en miskien is dit nodig dat ons dan ook vanoggend in hierdie adventstyd ons eie harte ondersoek. In welke mate wil ek net hê? Wil ek net nog hê? Is ek nie tevrede met wat ek het nie? Soek ek nog? Wil ek in 'n sekere sin my eie ding doen met dit wat ek het? En in hierdie sinsfrases is daar natuurlik 'n magdom, Christelike waardes en etiek wat na vore tree, wat u en ek ook deur God die Heilige Gees vir onsself moet uitklaar. Hoe lyk dit? Hoe loop dit in u en in my gemoed? Is ons tevrede met wat ons het? Of is ons ook deel van 'n groep mense hier op aarde wat nooit genoeg het nie? Wat die hele tyd net nog vra? Wat voel dat die lewe en almal om ons onskuld? Wat nog wil hê? Genoeg is nooit genoeg nie. Kom ons raak vir oggend dan stil. En ons vra die Here om ook deur sy gees hierdie gesindheid in ons te kom ondersoek. Here, hier sit ons volgend voor u. Ag, en ons moet kom sê, daar stye in ons lewe wat ons dankbaar is en wat ons vir u kan kom sê, Here, dankie vir wat ons het. Maar dan is daar ook tye wat ons regtig maar ondankbaar is. Here, en wat ons amper soos hierdie jong man om die Engels te gebruik, te sê, Here, ons die maand, ons wil hê, ons wil nog hê, ons is nie tevrede nie, as ons maar net nog dit bygehad het, as ons maar net dit gehad het. Here, en volgend vra ons, wil u ons 'n rustigheid en 'n kalmte en 'n vrede deur die Gees kom gee, deur vir ons te sê, dit wat ons nodig het, u seën, u liefde, u genade, is eintlik al wat ons nodig het. Here, mag dit vir oggend die boodskap wees wat ons dra deur hierdie week. U het gegee en dit wat ons ontvang het is allesomvattend, genoegsaam en perfek. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen.